Hallo almal, in hierdie video gaan ek jou help met jou Junie eksamen voorbereiding. Ek gaan vraag 7 van die 2021 vraestel 2 met jou bespreek. Soos wat jy teen hierdie tyd weet, treg tel 27% van jou vraestel en in hierdie vraag bespreek ek eintlik die triggrafieke. Hier sien jy nou 'n gedeelte van die vraag. En hier is die eintlike vraag. Ek stel voor jy pause die video en doen gou die vraag self en dan kyk jy na my verduideliking. In die diagram hieronder is die grafiek van f van x is min 2x min 2 sin x geskets vir die interval x is minus 180 tot 180 grade. Laat ek net eers gou hierdie ene verduidelik. Die grafiek y is sin x, lyk so. Hy sal daar by 0 begin, by 90 draai na 180 toe en dieselfde so. 'n Grafiek y is 2 sin x, beteken die amplitude van daardie grafiek is nou by 2 en by min 2. So 'n grafiek van y is min 2 sin x. Dit beteken die grafiek is gereflekteer om die x-as en daarom lyk hy nou so. 7.1 Op die grafiek voorsien in die antwoordboek skets die grafiek van g van x is cos x min 60 vir x is 'n element min 180 tot 180. Dui alle afsnitte met die asse sowel as draaipunte duidelik aan. Ons moet die grafiek skets van g van x is cos x minus 60. Nou wat ek hier gedoen het in groen, het ek net eers die oorspronklike cosgrafiek geskets met 'n stippellyn om vir myself te wys dat hy gaan daar by 90 sny vir die eerste keer en by 180 grade draai. Hy begin by 1, hy gaan by min 90 sny en by min 180 grade draai. So wat jy doen is jy vat die kritieke waardes. Nou die eerste kritieke waarde is 0, want dis waar hy begin. En as hierdie x min 60 is, dan plus jy 60 by elke kritieke waarde en dan kry jy 60. So dit beteken in plaas daarvan dat die grafiek by die punt 0 gaan begin, gaan hy nou hier by 60 begin. Dan die eerste plek waar hy sou sny was by 90. So jy plus 60, jy kry 150. Nou sny hy vir die eerste keer by 150. En dan trek jy hom net aan. Weereens, hy sou gesny het by min 90, plus jy 60, nou gaan hy sny by minus 30. Kan jy sien, daar sny hy. Hy sou gedraai het by min 180, plus 60 is min 150. Nou draai hy vir die eerste keer. So daar is jou nuwe grafiek. G van x is cos x min 60. Waar is die punte? Die punte is waar hy nou by 60 en 1 gaan draai en waar hy gaan sny by 0, by 150 en 0, verskoning, en dan die vorm van die grafiek. 7.2 Skryf die periode van f van 3 van x neer. Nou kom ons besluit gou wat dit beteken. F van x was minus 2 sin x. So f van 3x beteken, daar waar jy 'n x sien, daar vervang jy dit met 'n 3x. Nou hoe werk hierdie? Die grafiek f van x se periode was 360 grade. En dan vat jy daai getal, wat ook al jy daar sien, in hierdie geval is dit 'n 3, en jy deel die ou periode met daardie getal wat 3 is, en jy kry 120 grade. So dit beteken die periode van daardie nuwe grafiek sal 120 grade wees vir 2 punte. 7.3 Gebruik die grafieke om die waarde van x vir die interval x is min 180 tot 180 te bepaal, waar F van x minus g van x gelyk is aan 1. Wat beteken dit? Dit beteken waar is die verskil tussen die F-grafiek en die G-grafiek 1. En as jy dan na jou grafiek gaan kyk hier, gebeur dit daar. Daai punt is die punt x minus 30 en kan jy sien, daar is die verskil tussen die twee grafieke 1. So jou antwoord is x is minus 30 vir 1 punt. 7.4 Skryf die waardeversameling van k neer as k van x 'n halwe g van x plus 1 is. Nou kom ons kyk gou-gou. G van x was cos x minus 60 grade. En daardie grafiek se waardeversameling sal wees y is 'n element min 1, 1. Nou kom ons werk met halwe g. Die waardeversameling van halwe g sal dan verander na minus 'n half, half. En dan die waardeversameling van 'n halwe g plus 1 beteken jy tel 1 daarby en jy tel 1 daarby. So 1 minus 'n half is 'n half en 'n half plus 1 is 1,5 of 3/2 en dit is vir jou werd 2 punte. Hier het ek vir jou playlists aangeheg, alles oor trig, graad 11 en 12, as jy dalk nog bietjie hersiening wil doen. As jy na die volgende video in hierdie vraestel wil gaan, klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo. Dit sal jou soontoe neem. Dit gaan oor trig en dit gaan vraag 8 van die 2021 vraestel wees.